Lekker ou Bertha. Vreedsaam, rustige, gezond. Alles is voorspoedig, behalve niks om te doen. Net niks om te doen nie, behalve om die tyd te verspeel. En niemand het nog ooit van vitamine gehoor. Selfs die visse voel loom. Niks om hulle rus te verstoor nie, behalwe medisine. Ja, rustige gezond. Gesteurende elementen, behalve medisine. Goeiemorgen. Hoor. Is hier enige middel van vervoer? Ja, taxi. Ons moet die trein. Af en toe, meer af en toe. Dus de zei hier die school is. Nou, wat is school aan hier moeten te doen? Ze behoort aan de onderwijzer. De meeste mensen lopen. Loop? Ja. Het spaart tijd. Wel, ik is een nieuwe dokter en ik weier om te lopen. Nieuwe dokter? Ja, waarom? Sommen nieuwsgierig. Betaalvrij praktijk? Natuurlijk, hoe komt? Die zal uitvinden. Wat? Goeiemorgen. Hoor. Is hier enige middel van vervoer? Ja, taxi. Ons moet die trein. Af en toe, meer af en toe. Dus de zei hier die school is. Nou, wat is school aan hier moeten te doen? Ze behoort aan de onderwijzer. De meeste mensen lopen. Loop? Ja. Het spaart tijd. Wel, ik is een nieuwe dokter en ik weier om te lopen. Nieuwe dokter? Ja, waarom? Sommen nieuwsgierig. Betaalvrij praktijk? Natuurlijk, hoe komt? Die zal uitvinden. Wat richting moet ik lopen? Dat is net één pad. Hoe ver is het? Net 6 mijl. 6 mijl? Net die rechte distantie. Goeie oefening. Waar is Vernoot wil jij aanvangen? Bij Friekenwerk niet. Het is zeer gekregen. Ik is een dokter. Dokter? Ja, ik is dokter Panzergroot. Ik heb zo pas mijn praktijk hier verkoopt en die huurmotor neemt ons naar die statie. Hier die dame is mijn vrouwtje. En dit is ons onderwijzer. Wat voor een dorp is hier waar die onderwijzer hier moet er een is? Ons onderwijzers krijgen ons niet een salaris niet. Ons krijgen maar net een gaziekie. Mijn naam is Kwak, dokter Kwak. Ja, ik is die nieuwe dokter. Mijn lieve dokter. Welkom collega. Als ons toevallig een patiënt langs die partij komt en hij mij erkent, afgezien van die spoed waar tegen ons rijdt, en hij mij stopt om advies te vragen, stuur ik hem direct naar u toe. Dankzij een nietige kwaaltje van mijn vrouwtje, heeft u mijn praktijk bekomen voor een appel en een ei. Ach, rarig, nee. Voor een appel en een ei. Ja, hij kon een fortuin gemaakt als hij hier gebleven. Mijlen en die omtrek. Geen dokter. Ik twijfel of ik ooit zo gegaan het, was dit niet voor vrouwtjes rheumatiek niet? Oh, lei u aan rheumatiek, mevrouw? Ja, dokter. Jammer om te zeggen. De gezondste omgeving. Maar dit accordeert niet met haar. Is daar bij rheumatiek hier langer? Is daar? Mijn lieve dokter, is daar niet. Interessant. Stel u belang in rheumatiek? En die behandeling daarvan? Wel, zien u, daar steekt niet veel in. Net zo mensen zullen die dominee zo vrouw om reen te maken, zullen u raadplegen voor rheumatiek. Is die uitzicht hier vandaan toch niet te lieflijk niet? Zullen u samen, dokter? Nee, dank u, ik verkies op de loop. Kan ons misschien niet bagage in de statie of
Alsjeblieft, ja. Tot ziens, dokter. Tot ziens, tot ziens. Het jy die nuwe dokter gezien? Hy het vandag gekom. Wat die juist komt zoek hij hier. Moenie 'n twak wees nie. Hoe dink jy wat soek 'n dokter? Soek siek mense natuurlik. En waar sien jy die siek mense? Al miskien. Waar sien jy 'n dorp sonder 'n dokter? Kom binne. Het jy my bagasie gebring? Ek is jammer, dokter. Het is nog op die stasie. My kar het gebreek. Wel, en hoe kry ons dit hier? Die stootkarretjie is nou die enigste. Nou, hoe jy dit hier kry is jou saak. Sorg net dat dit hier kom. Ja, dokter. Sê vir my, is ek reg as ek aanneem dat die plaaslike winkels maar min besigheid doen? Nie eintlik veel nie, daar's maar baie min geld in omloop. In elk geval voor die oestyd. En reken jy die meubelwinkels wat vir my krediet gee? Ek dink hulle sal maar al te gretig wees, hulle doen maar baie min besigheid. Mooi. Nou, hoe lyk dit? Waar kan ek 'n noontjie kry wat ek kan gebruik as verpleegster? Sy moet mooi en aantreklik en genotvol vir die oë wees. Jy weet mos man, so Wel, dokter, ek is nou nie eintlik 'n autoriteit op daai gebied nie, maar ek dink ek weet van net die regte een. Ga, kan jy my wys waar sy woon? Ja, dokter, maar kan nie saamgaan nie. En waarom nie? Ek is skaam. Ja. Jy verstaan natuurlik dat ek die meubels so vroeg as moontlik afgelewer wil hê. Sekerlik, dokter. Ek sal dit onmiddellik stuur. En as er miskien nog iets is wat jy nodig mag hê. Nee, dankie, dit sal al wees. Baie dankie, dokter. Nie te danke. Wel, ek moet roer, want daar's 'n praktyk wat op my wag. Goed, dokter. Dankie. Tot ziens, né? Goeiemôre. Ek hoop u is die dame wat ek moet sien. Ek is bevrees u maak 'n fout. Ons verwag niemand. O nee, vrou, daar's nie fout nie. Ten minste ek hoop nie so nie. Sien jy, ek is die nuwe dokter. En ek is aangeraai om u te kom spreek. Goeiemôre dokter. Ek is jammer ek kan u nie binne nooi nie, maar die bediendes is besig met huis te kom. Ag, maar dit is alles reg, juffrou, kan ons nie sommer daar sit en gesels nie? Seker dokter. Dankie. Juffrou, ek sal nou sommer dadelik met die deur in die huis val. Ek kom u die posisie as verpleegster in my spreekkamer aanbied. As ek werk aanneem dokter, moet daardie werk my besig hou. Daar is niks wat my so irriteer as om te moet stil sit en niks doen. Maar ek is gewillig om daarvoor te betaal. Dit weet ek dokter, maar dit sal lyk asof ek geld onder valse voorwendsels ontvang. Daar sal vir my eenvoudig niks wees om te doen nie. Maar juffrou, ek moet iemand hê om my pasiënte te ontvang. Daar is geen patiënte nie dokter, en daar was nog nooit nie. Snaaks dat niemand u daarvan vertel het nie. Almal weet dat die ou dokter net van gunste en gawes geleef het. In werksal word die mense eenvoudig nie siek nie. Dit moet die lig of iets wees, maar hulle word eenvoudig nie siek nie. Ten minste, nie siek genoeg om 'n dokter te laat haal nie. Juffrou, ek kan nie glo dat die vooruitsigte so hopeloos kan wees nie. En ek laat my ook nie so maklik onder die stof toetrap nie. Ek bewonder u moed dokter. Maar sal dit nie beter wees as die eerste paar van die dorpsmense raadpleeg, voordat u die finale besluit neem? Ek sal, maar dan moet u my beloof dat u, al is dit ook net vir 'n rukkie vir my sal help. Ek beloof u, ek sal sorg dat daar pasiënte is. Al moet ek hulle ook gratis behandel. En dit gee my 'n idee. Môre oom. Mintig, maar oom het mos agter mekaar groentetuin hierso. Prinsloo. En hoe voel meneer die van? Kwak, dokter Kwak. Aangenaam. Dan is u die nieuwe dokter. En hoe houdt dokter van ons dorpie? O, ek hou nogal van die dorpie, maar ek verstaan dat die inkomstetjies van Bergdalse dokters is maar skraal. Ja, nee. Ik hoop net dokter het niet te veel voor die oude spul betaald niet. Die oude dokter sukkel al lang om van zijn praktijk ontslagen te raken. Wat is die bevolking? Omstreeks 500. Maar als de mensen al die ledematen van die kerk zou inrekenen, dan is het omtrent 2000.
En die meeste seker maar arm. Nee, daar is groot plase en ryk boere. Maar weinig. En hoe dink oomie? Kan hulle daarom bekostig om vir 'n dokter se advies te betaal? Maklik. Die knoop is, hulle wil nie dokters advies hê. Maar as hulle het verniet kry, dink oomie hulle het wil hê. Dit sou ek nie kon sê. Kom maar oomie, die tyd van ons leer. Ek moet stap. Totsiens oomie. Tot weer dan, dokter. En geluk ook. Dankie oomie, ek sal dit nodig kry. Môre, dokter. Môre mevrou. Het u so 'n bietjie met ons dot kennis gemaak? Ek vrees ja. U klink nie entoesiasties nie. Van wat ek so hier en daar verneem, lyk dit vir my die vooruitsigte is nie te rooskleurig nie. Eerlikwaar, dokter. Dis nou nie juist my besigheid nie, maar die ou dokter Den Gawes. Hoe 'n soort man was hy, mevrou? O, hy was 'n dierbare ou. Ja, miskien was dit die rede. Wat bedoel jy, dokter? Miskien was dit nie genoeg om net 'n dierbare ou siel te wees. Miskien het hy nie genoeg belang gestel in die pasiënte wat hy wel gehad het nie. Die mense kry daarom tog seker die griep in hierdie wêreld. O ja, maar hulle beskou dit nogal as 'n seën. Hulle reken dat 'n swaar septiese verkoue eenmaal per jaar hulle vrywaar teen allerhande ander siektes. Daar was natuurlik die groot griepepidemie van 1908. As ek moet wag op 'n wêreldwye griepepidemie, Ons het 'n taamlike sterkte tyd gehad, en het hulle die dokter toelaat kom? gewoonlik toe dit te laat was. Maar hy het daarom altyd oestyd 'n paar pasiënte op sy boeke gehad. Skes? Die mense hier betaal na die boek. Na die oes. En dit is nou net verby. Maar as hulle medisyne ontvang, betaal hulle toch kontant? En nee, na die boek. Dis die gewoonte. Na die. Na die. Maar as hulle net een keer kom en 'n mens sien hulle nooit weer nie? Betaal hulle na die. Nog na die. Wel, mevrou, ek moes 'n visstok saamgebring het, lyk dit vir my. Die posisie is vir my nou kristalhelder. Ons dierbare ou siel het vir my 'n praktyk verkoop vir £2000 en die ding is nie 2 olaf werd nie. Ek is baie jammer, dokter. Moenie vir my jammer voel nie, mevrou. Ek is ingesleep en ek het net myself te blameer. Maar ek is vreeslik gretig om in aanraking te kom met 'n sekere persoon wat opgetree het as tussenpersoon in hierdie transaksie en hierdie briewe geskryf het. 'n Sekere meneer Poggenpoel. Ek moet die ou dokter, ons dierbare ou siel, elke kwartaal 'n paaiement betaal. Maar ek moet 'n jaar wag voor die pasiënte my betaal. Maar jy toch geld van uw eie? Nee, penny nie, mevrou. Ek lewe van wat ek verdien. En my inkomste begin na die oes. En as die oes swak is? Ach, maar ek hoop toch nie gaat ons verlaat nie, dokter. Ek sê elke dorp behoort sy dokter te hê. Ek stem volkome met die samen. Maar wat nie bestaan nie, kan nie verbeter word. Dokters soos digters, mevrou, die word gebore en nie gemaak. Maar 'n praktyk moet gemaak word. Onthou, die eerste die beste is nie altyd die beste methode nie. Sê my, mevrou, ken jy hier die meneer Poggenpoel? O ja, hy eet elke dag hier. Nou, sal hy so goed wees om die achtbare meneer Poggenpoel te vra om my môreoggend om 9 uur stiptelik by my spreekkamer te kom sien. Ek dink hy en ek behoort mekaar 'n bietjie nader te leer ken. Zeker, dokter. Dankie, mevrou. Naat. Hy is nou 'n dokter. En ek het maar my standaard 1. Maar ek sal nie my inkomste vir syne wil verruil nie. Hallo, is dit meneer Kapoefie? Ja? Sal dit vir u moontlik wees om môreoggend na my spreekkamer te kom? Sê maar 9:30. Goed, dokter. Ja, zeker, dokter. Probeer asseblief. Anders word my hele tydtafel omvergegooi. Ek is 'n baie besige man. As jy my vra, die ou dokter 'n flert gemaak van 'n veelbelovende praktyk. Juffrou, jy sal hierdie ding moet dra. Ons moet daarom probeer dat die hele affære professioneel lyk. Dokter, gee om as ek dit so hier en daar 'n bietjie inneem. Juffrou, ek gee nie om wat jy daarmee maak nie. Op die oomblik lyk jy bietjie na 'n nadoener. Hoe begryp jy dit? Hier is nie 'n dooie siel in hierdie armsalige dorp wat my nie vir die gek hou vir die geld wat ek in die water gesmey het nie. Maar die meneer Poggenpoel wat die briewe geskryf het, het nie 'n woord daaroor gered nie. O, hy het sommer net die briewe geskryf en hy het seker maar net gesê wat die ou dokter wou hê. Maar enige man by sy volle verstand
Moenie my nou pla nie. Daar is een persoon wat ek vanmôre wil sien en dis 'n sekere meneer Pochempoel. Het jy nie gehoor nie, ek het 'n bestelling met meneer Pochempoel. Wat? Ek behoort jou siel van jou liggaam te skei. Nee, kom hier, jy gaan nog les op sy hiervoor. Jy en ons dierbare ou siel dink dat jy my 'n kat in die sak verkoop het, né? Maar ons sal sien. Nou sal ek vir jou 'n ding vertel. Ons dierbare ou siel behoort hierdie dorp te verlaat het met sy sakke vol goud. Die pasiënte behoort op mekaar te geval het om hom te sien, honderde van hulle. Gister was hierdie praktyk nie 'n ollap werd nie, maar nou sien ek 'n goudmyn. Gaan sê dadelik vir die afslaer om my môre hier te kom sien. Ek is nog nie klaar nie. En sorg dat jy ook hier is. Maar ek... Wat 'n gemaar, maar is dit sorg dat jy hier is. Maar dokter, wat van die skool? Die skool kan wag, maar ek nie. Die mediese wetenskap moet gedien word. Van nou af gaan die poppe dans. Neem jy my kwalijk dat ek so gretig is om die mediese wetenskap te bevorder? Dokter, die afslaer is hier om u te spreek. Laat hom binnekom, laat hom binnekom. Goeiemôre, dokter. Dis 'n plesier om myself aan u voor te stel. Ek is die afslaer. Goeiemôre, meneer. So, u is die afslaer, die vrederegter, valuw, eiendoms- en finansiële agent van hierdie dorp. Niemand meer nie, dokter. Dit tot die diens. Fijn, miskien sal ek meer baat vind dit u dienste as die van meneer Pochempoel. U is toch seker nie ontevrede met hierdie praktyk wat hy aan u verkoop het nie? Mense wat ongesiens hoop op inligting uit briewe kan slegs slegter doen as ek. Maar ek vrees daarmee veel slegter nie. Is dit so erg? Moet dit nie erg noem nie, dis 'n gedane sak. En ek het dokter Van se Grou se bloeiende praktyk op Bergdal. Bloeiend, pa. 'n Praktyk waar die mense so gesond is, hulle kry nooit meer as 'n verkoue nie. En die enkele afgedwaalde pasiënt, 1 keer per jaar, hy betaal na die oes. Wel, hulle betaal daarom en die mens kan altyd so praktyk opwerk. Nee, mens nie. Nie enigene nie. Maar ek, Dr. Hendrikus Hermanus Kwak, ek kan so 'n praktyk opwerk. Sien die werklik kans om 'n praktyk op hierdie dorp tot stand te bring? Ek is nie 'n kind nie en ek het nou net my studies voltooi. En wat het ek voor die tyd gedoen? Nee, ek weet nie. Ek het nie stokkies gesny nie. Ek het die wêreld die reisende bestaan gemaak. Ek kon 'n fortuin gemaak uit graansakke. Hy die goed gesmous. Nee, maar ek het die smous aan die handelaars georganiseer. Van al die maniere om geld te maak is dit net die politiek en die medisyne wat gedurig af is. Ek het te veel verstand vir 'n politicus, daarom moet ek in die medisyne gaan studeer. En nou sien jy kans om hier geld te maak. Geld? Wie bekommer oor geld? Ek sien kans om die mediese wetenskap na hierdie gesonde verwaarloosde uithoek te bring. Ja, dit is vooruitstrevend. Maar die wêreld gaan vooruit en ons kan nie agterbly nie. Al is ons ou dorpie so ver afgeleë. Nuwe ontdekkings, nuwe geneesmiddels. Alles wat die mediese wetenskap ontdek moet hier bekend gemaak word. Ja, op ons Grou was 'n bietjie dooierig. Hy het ook maar altyd gestel dat die mense wat hier siek word, die lê nou net aan die piep van hypokoms. Dit is 'n geruste selfsekerheid wat die moderne wetenskap glad nie toelaat nie. Geen wonder dat u hom nie eers dokter noem nie. Ek sou dit waardeer as u my in die toekoms wil aanspreek en noem as dokter. Nie ter wille van my persoon nie, maar ter wille van die wetenskap wat ek dien. Maar graag, dokter. En nou nog 'n gunsie. U het vanmôre 'n groot kondisie nie waar nie? Ja. Nou wil jy so goed wees om vir my hierdie aankondiging te maak. Seker ja. Dokter Kwak, aan wie die praktyk van dokter Van se Grou verkoop is, wil hiermee sy komplimente oordra aan die inwoners van Bergdal. Dekter. En bekend maak dat hy besluit het om in belang van die publiek elke maandagoggend vry konsultasies te gee met die doel om die geweldige toename van siekte waarvan die inwoners tot nog toe onbewus is, kragtadig teen te gaan. Dekter. Die eerste pryspreekuur sal vanmôre wees. Inwoners van ander distrikte sal die gebruikelike fooi van 10 en 6 moet betaal. Dekter. Kragtig, maar dis
Heel gaaf, dokter. En nou, as u iets wil hê vir die aankondiging, Nee, laat staan maar. Maar wag 'n bietjie, dokter, terwyl ek nou hier so is, hoe lyk dit? Kan jy my nie net so 'n bietjie deurkyk, net so vir 'n wederkerige guns nie wat? Natuurlijk, trek uit jou broek, jou hemp. Ja. Voel jy enigiets fout? Nee, nie daar nie. Wag, laat ek dink. Ja, ek weet, nadat ek geëet het, kry ek soms so gevoelendheid. So 'n soort van 'n gevoel hierso. So 'n kilierige, krapperige gevoel. Nee, wag, dit is nou eers helderheid kry, sê vir my. Krap dit of kilie? Krap. Wel, soms kilie dit dan ook 'n bietjie. Wys my presies die plek. Hierso. Is dit nou hier of daar? Daar. Wel, dit mag hier wees, so tussen die twee. Net so tussen die twee. Is jy seker nie dalk so rapsie links nie, daar waar my vinger nou druk? Dit mag wees, ja. En maak dit seer as ek druk. So. Ja, so. En jy voel ook daar die gekieries as jy dit doen. Veral as jy wildvleis geëet. Ek kry nooit wildvleis nie. Maar dink jy dit sou as jy wildvleis gekry het? Ja, ek dink so, dokter. Dit is belangrik, zeg my hoe oud is jy? So pas 26. Nader aan 26 en 27? Ja, ek weet. Wel, my vriend. Gaan doen je werk vandaag zoals gewoonlijk, maar morgen bly je in die bed. Ek sal jou kom besoek en ek sal jou niks vra nie, maar moet dit nou nie die hele wêreld loop en vertel nie. Oh, baie dankie, dokter. Baie dankie. Ek dit is so vriendelik van je, dokter, maar dokter, dink jy nie dis dalk iets ernstigs wat met my verkeerd is nie? Nee, ons sal dit nie ernstig noem nie. Nog nie. Ons sal dit met die tyd ontleed. Net met tyd, sou ek sê. Intussen sit hier die water daarop. Sê vir my, rook jy? Ja, dokter. Hou op. Drink jy? Die gewone... Nie 'n druppel meer nie. Is jy getroud? Ja, dokter. Vergeet dit. Dokter, mag ek daarom enigiets eet? Wel, aangezien jy vandag aan besig wees, kan jy so 'n bietjie sop gebruik. Vanmôre af sit ek jou hoogstwaarskynlik op brood en water. Tot dan maak soos ek jou gesê het. Bly daar die deur uit asseblief. Maar dokter, dink jy nie ek moet maar liewer dadelik bed toe gaan nie, dokter? Ek voel glad nie gesond nie, dokter. Wel, in 'n geval soos joune behoort 'n mens nooit tussen son op en son onder in die bed te wees nie, maar daaroor kan jy maar self besluit. Maar moenie daar die aankondiging vergeet nie. Volkompoel om u te spreek, dokter. Laat hom binnekom. Meneer Volkompoel. Goeiemôre. Ek is so bly dat u kon kom. Ek hoop dit was nie 'n ongeleë uurtjie vir u nie. Nee, glad nie, dokter. Ek kan so 'n oombliekie spaar as nou speeltyd. Ag, ek is so bly. Ek was so gretig om 'n gesprekkie met u te hê. Ons twee het so baie gesamentlike belange en belangrik is ook. En ek is beslis nie die soort man, glo my, wat graag die uitstekende verstandhouding wil verswak wat tussen u en my voorganger bestaan het nie. Verstandhouding? Nog minder as ek die soort, soos u sal uitvind, wat dan alles sy eie sin wil hê. Nee, dit is uw advies wat ek in die eerste plek nodig het. Vrye konsultaties. Die eerste vryspreekuur sal vanmôre wees. Inwoners van ander distrikte oor die verskaffing van inligting aan die plaaslike koerant. En u skryf juist sulke mooi misleidende briewe. Oor lesings, selfs in ons gesprekke met mekaar, sal ek altyd my aanleiding van u inwag. Ek sal altyd my tyd aanpas by jou.
Ek is bevrees ek het nie die minste idee waarvan u praat nie. Ek probeer maar net om u te verseker dat ons omgang van die begin af 'n vrugbare gaan wees. Ek vrees ek is baie dom. Ek vrees jy is reg. My liewe vriend, die omgang met dokter Pansegrove was tog 'n baie hegte. Ons het mekaar so af en toe in die kroeg ontmoet en so af en toe 'n bietjie saam biljart gespeel. Nie daar is oor omgang nie. Ek weet van geen ander nie. Maar my vriend, hoe het julle te werk gegaan om die mense hierdie huishoudelike wette te leer? Die maatreëls van huishoudelike higiëne te verkondig? Goeie hemel, die 101 dinge wat 'n dokter en onderwyser slegs kan regkry as hulle dit saam doen. Ons het seker nooit daaroor gedink nie. As ek dit nie uit die eie mond gehoor het nie, sou ek dit nooit geglo het nie. Ek was maar altyd te gretig om te help waar my hulp nodig was. Meneer Poggenpoel, daarvan is ek oortuig. Goeie genigtig. Om te dink dat die arme mense hier oorgelaat word aan hulle eie middeltjies, higienies en medies voorbehoedend. Hulle is sekerlik. Ek wil wet dat hulle die water hier drink, sonder om te dink aan die biljoene bakterieë wat in elke mond vol rondswem. Ek is seker hulle dink nooit daaraan nie. Dink jy hulle weet wat 'n mikrobe is? Ek twyfel. Sommige van hulle het miskien al die woord gehoor, maar ek dink dat hulle dink dit maar 'n soort van 'n vloei of iets is. Verskriklik, ontsettend. Wel, meneer Poggenpoel, dit is natuurlik 'n teken neem om hierdie arme salige siele tot inkeer te bring, maar ons moet ons bes doen. Ons moet ons bes doen. Ek is heeltemal gewillig, maar ek vrees ek sal nie van veel hulp kan wees nie. Meneer Poggenpoel, iemand wat u goed ken, vertel my dat u net een ernstige fout het. U is te beskeie. U is blijkbaar die enigste man in hierdie hele distrik wat nie bewus is van die geweldige invloed wat hy oor die mense uitoefen nie. Verskoon my dat ek dit as vreemdeling so ronduit sê, maar ek verneem dat daar niks in hierdie dorp van belang gebeur sonder u medewerking nie. Maar, meneer dokter... Maar dit is so. Dit is waar. Ek kan my patiënte behandel, maar die siekte self. Wie sal help om te beveg en uitwis as jy dit nie doen nie? Wie kan vir hulle minstens leer dat het nie baat om te wag totdat hulle in hierdie toestand is voordat hulle die dokter inroep nie? Hulle is baie onversigtig. Dit betwis ek nie. Wel, laat ons by die begin begin. Ek het hier materiaal vir verskeie populêre lesers. Volledig genodig. Pragtige films en 'n filmprojektor. U sien, hierdie apparaat is modern. En die moderne metode is my metode. Werklik, dokter, ek vrees ek is van baie senuweeagtige geaardheid. Ek sal werklik nie meer s'nags kan slaap nie. Maar dis net hy. Dit is presies wat ek wil hê. Jy moenie s'nags slaap nie, of liewer, dit is die skop wat ek wil hê moet aan hulle gee. Hulle moenie s'nags slaap nie. Dis waar die fout lê. Hulle slaap en as hulle wakker word is hulle dood. Regtig, dokter, my eie gesondheid is nie wat dit moet wees nie. My ouers het nooit gedink dat ek eendag sou groot word nie. Ek weet nou wel dat die kiem op die doek nie regte kiem is nie, maar nogtans... En as hierdie lesing nie by almal inslaan nie, hier is nog een. Die kiemdraer. Niemand hoef hiervoor te skrik nie en dit maak dit so duidelik as kan kom. Dit bewys jou geval op geval. Hoe 'n man kan rondloop, 'n toonbeeld van gezondheid. Helder oë, skoon tong, fris aptyt en nogtans in elke hoek en kinkel van sy gestel triljoene kieme ronddra, genoeg om 'n hele volk te regeer. Ek het die reg om elke man wat ek sien te verdink as 'n kiemdraer. Byvoorbeeld Isak. Wat is daar om my te bewys dat u nie een is nie? Nee, ja. Wys my die man wat so 'n lesing sal verlaat en nie juk nie. Dokter, dink jy werklik dat ek kiemdraer is? Nie u noodwendiglik nie, nie u in besonder nie. Ek gebruik iemand slegs as 'n voorbeeld. Wel, meneer Poggenpoel, baie dankie vir die besoek en ek sal aanraking met u kom. Ek wens u 'n goeie dag. Wel, juffrou, en hoeveel is daar? 'n hele paar, dokter, en meneer Kopiva wag ook. O ja, laat hom eers inkom. Goed, dokter.
Meneer Kupipa. Goeiemorgen, meneer Kapoepie. Kupipa, zal u niet zitten, nee. Maak u gerust thuis. Meneer Kapoepie, Kukipi. Kupipa. Ik wil u graag spreken over een zaakje wat mij bijna na aan die hart ligt. Een dokter wat niet kan staat maken op een eerste klas apotheker, en als ik zeg eerste klas, dan bedoel ik eerste klas. Het is een generaal wat verwacht wordt om oorlog te maken zonder wapen. Dokter, u is zo vriendelijk. En ik is blij dat u mijn professie de erkenning geeft wat het toekomt. Natuurlijk, zo'n hoge peil van diensten wat u levert, moet u geldelijk ook goed loon. U kan niet minder maken als 1000 pond per jaar. Profeet? Mijn lieve dokter, ik wens ik het de helft gemaakt. Nou, mijn lieve vriend, ik is toch niet die man van die inkomstenbelasting, niet? Zo onder ons is. Dat is werkelijk geen reden waarom ik niet de waarheid zou praten. Ik moet 12,300 maken. Maar het is ontzettend. Ik zou gezegd 1000 op zijn allerminste. Hier toch geen oppositie, niet? Nee, binnen 25 mijl niet. En enige vijanden? Nee, van waar ik weet niet. En daar wordt nog nooit enige klein glipje in die bezigheid, hè? Nou, die dingen gebeuren toch soms. Een man is hastig. Die gift staan waar die kasterolie moet wezen. 1, 2, 3 en die patiënt heeft die borstel. Nee, nooit. Nog nooit. Nee, geloof mij. Ik heb in 20 jaar tijd nog nooit zo'n platen begaan, nee. Wel, dan moet het de oorzaak op een andere plek zoeken. Zeg van mij, heeft mijn voorganger zijn werk niet degelijk gedaan, niet? Mag weer, hangen voor je dit beschouwt. Kom nou, zo tussen ons is. Dokter Panterklo was een baie waardige man. Ja, ik verstaan, hij was een dierbare ousiel. Maar als u in die einde van een jaar al zijn prescripties ingebind hebt, zodat u eindelijk een dik boek gemaakt hebt, niet zo dit? Ik het beweert niet. En als u om een patiënt gezien hebt met een buitengewone kwaal, heeft u hem ooit weer gezien? Nooit! Nee, vriend. Ik kan u niet zeggen hoe dit mij zeer maakt om zulke dingen te horen. Ons professie, jouwe en mijne, hoeft voor geen andere in die wereld terug te staan, niet. Hoe schandelijk is dit om dit te laten zinken van die hoge peil van invloed en voorspoed waartoe ons voorgangers dit verheffen. Het is bijkans hoogverraad. Ja, dit is... Afgezien van de geldelijke tijd, is het recht, dokter, vraag ik jou. Is het recht dat die mensen mij minder moet achter schoenmaker op predenieren? Ik kan niet verzekeren dat mevrouw Kupipa niet die steekhouden kan bekosten waarmee die schoenmakers mevrouw volgt, nee? Moet je daarvan praten, niet? Moet het niet noemen, niet? Vertel mij liever die bankbestuurders en vrouw is een wasmeid. Ons is niet hier u en ik om zo behandeld te worden, nee. Nee, dat hoort niet zo, nee. Want, om mee te beginnen, elke mens wat ik hier zie, is ipso facto een potentiële patiënt. Ja, het zal ziek wordt. Ziek wordt ziek. Het woorden, blote woorden. Gezondheid is maar net een woord. Al wat ik om mij zie, is mensen wat min of meer lijden aan ernstige kwalen, min of meer gevaarlijk, wat min of meer die oorhand krijgt. Natuurlijk, als jullie gaan vertellen dat het helemaal gezond is, zal helemaal al te gretig wezen in de gedoe. Dit klinkt naar een gezonde theorie. Dat is eenvoudig die moderne, wetenschappelijke opvatting van die zaak. Kijk, ons dwing elke burger om zijn land te verdedigen. Net zo behoort ons om te dwingen, of hij nou wil of niet, om te vechten tegen ziekte. Nou, hoe zal jij daarvan houden om binnen die volgende paar maanden 1000 pond per feit te maken? Al te graag. Maar dat is die makkelijkste ding in de wereld. Stuur al die patiënten naar mij toe en ik stuur ze weer direct terug naar u toe met een lang en ingewikkelde prescriptie van al die duurste medicijnen. Kan ik op uw staat maken? Ik kan, dokter. Wel, meneer Balsam. Kupipa. Baie dankie voor die bezoekie en ik kan maar hier die deur gebruiken, hè? Dank u, dokter. Goeiedag. Goeiedag, meneer, juffrouw, nou die eerste pre-patiënt, hè? Goed, dokter. Die eerste twee patiënten, alsjeblieft. Nee, die één alsjeblieft. Morgen, dokter. Morgen, missus. Woon u in hier die omgeving, mevrouw? Ja, dokter. Op die pad naar Groenberg? Die groot plaats op die pad naar Groenberg. En is het uw plaats, mevrouw? Ja, mijne. En mijn man. Maar zo'n groot plaats, mevrouw, dat moet natuurlijk geweldige bij werk vereisen. Dus, ik ben die melker in pluimpje en mijn man met zijn taaier en schapen. Dat is nog weer zo. En niemand om u te helpen? Nooit genoeg. Maar onze darm een stuk of 20 wat doen. I know, reken die. En dat laat u natuurlijk niet veel tijd om uw gezondheid op te passen, mevrouw. Nee, dokter. Nou, zie je. En voel u ziek, mevrouw? Niet eindelijk niet, dokter.
Ek raak toch so vol winde. Winde? Laat me jou tong zien. Zeg vir my mevrou, wat eet u die meeste? Vlees. Ek kon so dink. Ook asseblief aan die ander kant, mevrou. Ook in 'n noordoostelike rigting, asseblief, mevrou. Dankie. Haal asem, mevrou. Weer 'n keer. Hoes, mevrou. Weer 'n keer. Zeg vir my, mevrou, het u ooit van 'n leer afgeval toe u jonk was? Nie wat ek kan onthou nie. Voel u dalk 'n pyn daar snags as u bed toe gaan? Nie tot nou toe. Dink goed na, mevrou, dit kon heeltemal 'n lang leer gewees. Het moet gewees. Was het nie daar toe ek my appendix laat uithaal het? Omtrent 9 voet lank. Hy het skuins in die muur gestaan en hy het agteroor geval so en is net daar waar hy jou gevang. Was het? Het die dokter Paasegro ooit hieroor geraadpleeg? Nee. En hoekom nie? As 'n mens hom kom sien, dan sê net altyd jy lê aan die hippopoon. Of jy moet een of ander ou boereryk gewin. Of jy moet 'n glas warm water op jou nugter maag drink. Dan gesels hy van sy vrugtetuin en sy al ewige peer. En dit was natuurlik nie waarvoor hy gekom het nie. Nee, dok. Ek is toch nie so draasie, is ek? Dat ek nie self 'n glas water kan drink as ek dit wil hê nie. Maar as jou dokter 10 en 6 betaal, dan wil jy daarom toch ten minste hê dat jou bagasie iets moet kom. Sal jy nie sit nie, mevrou? Weet u wat met u verkeerd is, mevrou? Nee, dok. Dat is ook miskien maar goed so. Wel, mevrou, u wil genees word of u wil nie genees word? Maar ek wil. Dan moet ek nie sommer dadelik waarsku, dit is 'n baie lang en duur affære gaan wees. Hoe weet ek jy, en hoekom sal het so wees? Omdat 'n kwaal wat vir 40 jaar voortgevoer het, nie in 5 minute genees kan word. 40 jaar? Sedert die tyd wat u van die leer afgeval het. Wat gaan dit my kos? Hang af van die mark. Wat is beespryse vandag? Omtrent so 20 pond vir 'n prima os. En 'n sak mielie? Vir 1 pond. Nou wat is die gesondheid werd in vergelyking met 'n os of 'n sak mielie? Dit omtrent 80 pond kos, mevrou. Goeie genigtig, 80 pond. Maar is die hele jaar se bottergeld. Wat 'n ding om my oor te kom. Miskien wil jy graag liewer 'n ou kwakdokter probeer of 'n kruitpad. Dis net so duur en nog onsekerder. Hoe kan ek toch so groot goud hê hier agter? Dis baie eenvoudig. Dis die eenvoudigste ding in die wêreld. Ek sal dit verduidelik, mevrou. Stel u voor, hier is u ruggraat. Hier bo in die ruggraat sit die high coccolor. En hier onder in die ruggraat, die low coccolor. Onderaan hom, daar sit jou boetakapie. Nou, die skakeltjie wat die twee aan mekaar verbind, dit noem ons jou puna. Hy nou reken het. Ja, en toe hy van die leer afgeval het, het dit uitgegly. So, net 'n kwart ding, en dit veroorsaak 'n geweldige drukking op die multipolaar. Nou, sien jy? My ton. Moenie dink dat die môre op oormôre daarvan gaan sterwe nie. Nee, ons het nog tyd. En dit alles omdat ek van daardie leer afgeval het. Dokter, kan jy dit nie vir my so 'n bietjie goedkoper doen nie? Al is dit net so 'n rap nie. Maar ek wil dit deeglik gedoen hè. Ek sê wat ek sal doen, mevrou. Ek sal 'n tyd lank onder oog hou. Dit sal feitlik niks kos nie, en dan kan ons sien. Dis goed so. En dan kan ek intussen met my ou man daaroor praat. Dis 'n uitstekende idee, mevrou. Nou intussen, neem jy asseblief hierdie na die apteker toe en gebruik dit net soos aangedui. Gaan reguit bed toe as jy tuis kom. Is daar 'n kamer waar u nie gehinder sal word nie? Maak al die hokkies en die vensters dig toe sodat die lig u nie kwel. Sê vir die huismense, hulle moet nie met u praat nie, nie een van hulle. Verder eet u geen vaste kos vir 'n week. 'n Glas soda water elke 2 uur. En as u dit regtig nie kan hou nie, dan so 'n halwe beskuitjie geweek in melk, soggens en saam. Maar ek sou liewer sien dat u daar sonder klaar kom. Toe nou, dit kan u nou nie veel kos nie, kan dit. So dan, mevrou. Oor 'n week sal ons kyk hoe u voel. As u weer heeltemal dieselfde is, reg vir enige iets en springlewendig, dan weet ons dat daar niks ernstigs gebeur nie en niemand sal meer tevrede wees as ek nie.
Maar, aan die ander kant, as hy so 'n bietjie lomerig voel, en die kop draai so 'n bietjie, en hy voel hy wil gedurig in die bed bly, dan moet ons nie versuim nie. Dan weet ons dat mediese behandeling onvermydelik is. Dis dan so afgesproke, mevrou? Sê maar toe. Goed, mevrou. En moet asseblief nie vergeet om by die apteker aan te gaan, nie? Goed, dokter. Marietjie, help hierdie dame na buite en sorg dat sy nie weer van 'n leer afval nie. Wie is die volgende, asseblief? Een vir een, asseblief. Wel, en wat er een? Al twee gelijk. Julle wil toch niet ek moet julle gelyktydig ondersoek nie? Nee, één, maar al twee gelijk. Ek ondersoek nie patiënte tesamen nie. Ons is saam. Ons is 'n tweeling. Nou kom het hy dan so groot en jy so klein. Hy het eers aangekom. Nou goed, jy, trek uit. Jy te wel kaal. Nee, net jou boerlyf. Hey nou. Kom was in je oren niet. Ga lê daar. Ek het gesê lê. Wat stak jou benen? Lewe jou pa nog? Dood. Het is skielik dood? Ja. Ek het so gedink. Kom hier na toe. Ek wil vir jou iets wys. Die niere van 'n gesonde man. Jou niere. Die lewer van 'n gesonde man. Jou lewer. Die hart van 'n gesonde man. Jou hart. Nee, jou hart is nog baie erger. Dokter, miskien behoort ek nie so baie te drink nie. Dit sal nie in die minste enige verskil maak nie. Is daar nie medisyne daarvoor nie? In 'n geval soos joune is medisyne van niks betekenis nie. En nou, jy. Wie? Ek? Ja, my skattebal. Jy. Ek sal liever op 'n ander dag kom, dokter, wanneer ek moet betaal, dokter. Daar's regtig niks my verkeerd nie, dokter. Ek voel spring lewendig vragies, dokter. Wat soek jy dan hier? Hy het my gevra. Onder hy nie groot en lelik genoeg is om alleen te kom nie? Trek uit. Nee, dokter, asseblief, dokter. Trek uit. Nooit asseblief, dokter. Kom hier. Asseblief, dokter. Kom, Piet. Wat nou? En nou, mevrou? Ja, dokter. U is terecht verbaasd om mij. 'n Klein bietjie verbaasd, mevrou. Dit sal u nie sit nie. Ja, als mevrouw Ali Vermaak, geboren van Dijk, samen met die ander inkom vir vrybehandeling, dan is Die dit... compliment is des te groter, mevrou. Ek besef dit. Dis 'n mooi toestand wat ons teenwoordig het. Want verliezers nou se jaag met 'n blinkkarre rond en gooi hulle skemerpartytjies terwyl ek van die Van Dijk gebore is. Wat vroeër die hele distrik besit. Saam met die armsaligstes in 'n tou kom staan vir vrybehandeling. Nee, dit is nie soos dit behoort te wees nie, dokter. Glad nie, mevrou. Nou, ek gee nie voor dat my inkomste is wat dit was. Dat ek nog 4 bediendes in die huis aanhou en dat elkeen van ons sy eie kar het. Verlede jaar was ek nog op plaas verkoop te Laga. Familiegrond, jy weet, is alles wat ek besit. Die naam is oorspronklik uit Sesotho. 'n baie passende naam was dit. Maar met al die huurders en die deelsaaiers het dit my feitelik niks ingebring. En sedert my man se dood wil almal my insleep. Hulle pes my dag in en dag uit. En die verbandskeltjies druk op maar. Die geld word
Vooral als hij nie wil liefdadigheidswerk maak van besigheid nie en as hy die geldjies goed belê. Dis die ding wat my kwel. Dag en nag vra ek myself af of ek reg gaan. Ek betwyfel dit. Ek het 'n raad aangeneem van hierdie plaaslike ou fok van 'n prokureur. O, hy's 'n dierbare ou siel op. Skoon ek nie dink hy het soveel hart as sy vrou se sitkamertafel. Ek het olie-aandele gekoop, dokter. Wat dink u van olie? Olie, mevrou? 'n uitstekende middel vir hartlewigheid. O, u bedoel as 'n belegging. Dit is geneig om geweldig te styg en dan sonder enige rede weer te daal. U laat my glo. Ek dink hulle was op die hoogste toe ek gekoop het. 3000 pond. Miskien was 'n bietjie dom van my om alles in olie te steek, veral as ek nie te veel bespaar het. Nie so nie, dokter. Hoe sê? Ek sê, miskien was dit 'n bietjie dom van my om 3000 pond in olie-aandele te steek, veral as ek nie te veel bespaar het nie. Beslis dom. Dankie, dokter, dit verlig my beslis. U weet nie wat ek wel is my in my vader het. Ek sê myself dat ek en moenie dink ek is ondankbaar nie. O nee, ek is goddank bly om van daai kwellings en deeltyd en goeders ontslae te wees. Ek is te oud vir avonture van enige aard. En nou wonder jy waarom ek gekom het. Wat my ooit beweeg het om in 'n tou te staan vir 'n vrybesoek aan die dokter. Ek het vir myself gesê, as hulle sien dat mevrou Ali Vermaas, gebore van Dijk, nie skroom om 'n vrybesoek aan die dokter af te lê nie, natuurlik was sy dan ook nie skaam wees. Dit was 'n lofwaardige stap van die mevrou en ek dank u daarvoor. Ek wil almal 'n baie goeie voorbeeld stel. Wel dan, geagte dokter, dit was my vreugde om met u kennis te maak. Ek is elke middag thuis en ek sal altyd 'n koppie tee vir u reg staan. Ek was vreeslik gekweld. Eers deur my bywoners en nou deur die belegging. Dokter, het jy nie miskien 'n werklike betroubare geneesmiddel vir slaaploosheid nie? Slaaploosheid, mevrou? Slaaploosheid? En hoe lank lê u al aan slaaploosheid, mevrou? Langer as wat ek graag wil onthou. En het die dokter Pantervry oor geraadpleeg? Dit was. En wat het hy gesê? Hy het gesê ek moet een van die regeringsblouboeke neem en elke aand in bed 6 bladzye lees. Hy wil die saak nooit ernstig beskou. Misschien was hy verkeerd. Ek weet van gevalle van slaaploosheid, mevrou, wat van die ernstigste aard was. Werklik? Ja, slaaploosheid bijvoorbeeld als gevolg van 'n organische ziekte in die bloedsomloop van die hersens. Uw hersensader, mevrou, daardie ou aardjies wat die hersens voed, die kan so droog wees soos 'n droë riet. Droë riet? 'n bruikbare vergelyking. Goeie genigtig, dokter. Kan rook dit aanbring? Ek rook af en toe. Ons moet dit aanmerking neem en is baie stout van u. Dan weer, slaaploosheid kan veroorsaak word deur die uitmergeling van die grysstof van die brein, deur swak senuwees in jou skrimsknyn. Maar dit is verskriklik. Kan jy dit vir my duidelik maak, dokter? Zekerlijk, mevrouw. Stel je voor een soort van een vlermuis. Of een binnekop. Of een steekkat. Wat gedurig aan die brein zuigt. En bietjie vir bietjie die hele binneste van jou kop leeg vlug. O, ga stil word. Nee, ek gaan nie. O ja, dit is wat het is. Ek weet het, ek het dit nog altyd geweet. O, dokter, liewe dokter, hier kom my liever doodgemaak. Ek sou liever onmiddellik wil sterwe. Hier kom my liever doodgemaak. My pyn kom aan. Die dokter behoort my nie 'n bietjie morfine te gee. O, wat kan hy vir my doen? Ek sien nie kans daarvoor. Ek het nie die moed nie. Nogtans sal ek liever die regte weet. Is dit absoluut dodelik? Nee. Kan dit genees word? Mettertyd? Jy bedrieg my nie. Ek wil liever die regte weet. Ek sal vir my dapper gedra. Dis dit wat ek kan genees. Die voel my. O, die. Beter. Ja, dis wat het is. Dis wat ek het. Dis die steekkat, ja. Ja, dit is so flauw wat. Hierdie keer gaan ek erg flauw word. Marikie, kom gauw, Marikie, help. Water, Marikie, breng water, gauw. Die dokter se medisyne is goed vir my. Ek het nooit geweet dat my maag my pla nie.
Ik weet niet wat van ons oud dorpje zo geworden als het niet voor dokter Kwak was. Ja, nee, ik weet ook niet. Zo ja. Lekker rust nou, hè? Hier, dokter Kwak is daar maar wonderlijk. Sy het in 'n hele week se tyd nie 'n enkele woord gesê. Soveel julle kry voordat julle vir my kry. Waar bly jy die hele dag? Die trein was laat. Wat al die mensen? Mevrouw Brand? Koos? Kan ik je helpen, meneer? Ik zoek die ENRS. O, hier is zeker een van die nieuwe patiënten. Patiënt, ik is een dokter. O, die nieuwe assistent. Ik is zo blij, want ons is verschrikkelijk bezig. Maar je moet mij herkennen. Ik is dokter Pansergrove. Zo 3 maanden geleden was ik die dokter hier. Je is zeker vreemd hier. Nee, ik heb hier groot geworden. Maar ik heb nog nooit van een andere dokter, behalve dokter Kwak, gehoord. Hier te snaakse ding gebeurt. Wat gaan hier aan? Patiënten? Patiënten? Voor behandeling, ja. En waar komen hulle vandaan? Van buiten en zij. En gelukkig dat hulle hier vertoef. Anders was hulle nou allemaal dood. Hoe komt dood? Zo onverschillig soos hulle was. Allerhande goeders eten en drinken. En dingen doen wat niet behoort te doen. En als hulle hier komen, dan blijven hulle hier. Zodra hulle vir dokter Kwak gezien het, springen hulle in die bed voor behandeling. Was? Nee, wêreld. Dokter Pansergrove. Verskoon my, ek het nog 'n paar diëte om na te sien. O, ek hoop tog nie dat u verwag het om die hotel thuis te kom nie. Dit is mijn plan. Dit spijt my, dokter. Maar hier is nie vir 'n nuisplek nie. Maar het is toch niet nachtmaal, niet? Nee, dokter. Patiënten. Ons neem nou net patiënten. Nou, ons het hier vir hulle almal plek nie. Nou, wacht tot ons nuwe gebou voltooi is, dan sal u... Verbazen. Ja, is dit nie, dokter? En dokter Kwak het ons bewys dat behoorlijke medicijne en apparaat nie net vir stadsbewoners bedoel is. Hy sê, ons is net so belangrijk en ons verdien ook net soveel. O, hy is nou so bezig. Selfs die prachtige nieuwe motor kan hom nie eers vinnig genoeg op sy rondte vervoer nie. Wel, als gezonde mensen dan verkies om ziek te Nee, wees... dokter. Dis nie iets wat u van dokter Kwak kan sê nie. Het hy nie beginne deur die mense vry te behandel nie? En nou nog neem hy nie 'n penny van die armes nie. Al wat betaal is die wat het kan bekostig. Hy soek die slordigste pontok en die prachtige nieuwe motor van hom. En hy vra hulle nie 'n penny. En net so meneer Voggenvoort. Die ouwe het mos op een of ander manier in sy kop gekry, dat hy 'n kiemdraer is, en het vreeslik op hol geraak daaroor. O, hier kom meneer Kopipa met die prescriptie. Dokter nog niet hier, niet? En nee, nog niet. Dokter Pansergrove. Voor een ogenblik dacht ik zie het spoor. En zo gaat? Hoe lang is het nou dat ons die laatst gezien hebt? 3 maanden. En hoe gaat het met mevrouw Kopipa? Baie bezig. Was hij dan ziek? Vond u dan niet haar leiding aan daar verschrikkelijke hoofdpijn wat ik altijd geïgnoreerd heb, niet? Wel, dokter Kwak heeft het diagnoseerd en haar een goede geneesmiddel voorgeschreven met uitstekende succes. En nu is hij gezond. Ja, wel, ze krijgt niet meer die hoofdpijn. En als ze een krijgt, is het als gevolg van te veel werk. En dus te verwachten. Ons is zo bezig. Ik zoek juist naar een gekwalificeerde assistent. Geloof me, ik moet vele nachten dwars dierwerk aankorten.
Dus, dan het jullie heeltemal een goed meen hier. O ja, ik is makkelijk 10 keer zo bezig als broer. En ik is trots daarop dat ik mijn medemens zie. Partij van ons is zo, Dizzy. Oh, morgen, dokter. Goedemorgen, heren. Ah, dokter Panzergroot. Ik heb zo pas aan u gedink. Goeie reis gehad? Tamelijk, dankie. Het u met die kar gekomen? Vertrein. O ja, ons moest een beetje bezigheid, hè, die eerste paaiement. Wel, aangezien ik nu hier is... Wil zeker alleen wezen. Verskoon mij. Wel, ik kan zeker niet te ontevreden wezen met die praktijk wat ik hier verkoop het niet. Oh, je komt maar aangebleven, dokter. Ik zou niet ons zo elkaar te pad geweest zijn. Het kopie van u vertellen van ons uitstekende begin. Ja, ik heb zoiets daarvan vernemen. Maar zeg voor mij, waar krijgen die mensen die geld om te betalen? Wel, ik vraag niet de inkomsteninspecteur niet. Hij zou mij misschien niet inlichten. Volgens mijn cijfers is daar 1502 personen in hierdie district met inkomsten van 2000 pond per jaar. Zijn cijfer is slechts 17. Die rijkste man in hierdie hele omtrek. Volgens hem heeft hij inkomsten van 4000 pond per jaar. Ik kan hem inbrengen met 15.000. Verskoon die vraag, dokter. Maar is dit niet alles baie meer tot voordeel van die dokter als die patiënt niet? Dit hangt af hoe je dit beschouwt. Die zaak wat gedaan moet worden is groter als albei. Dokter of patiënt, die medische wetenschap. In hierdie dorp woon ettelijke honderden mensen. Een betekenloze, plezierloze massa mensen. Wat is mijn taak? Om elkeen te omskep aan een wetenschappelijke individu. Ik zet een man in de bed. Ik wacht. Hij kan mij niet bluffen. Goedemorgen, mevrouw. Daar is niks wat mij meer irriteert als wanneer ik een man vraag, hoe gaat het? En hij antwoordt, helemaal goed, dank je. Maar u kan toch niet een hele dorp in die bed zitten, niet? Waarom niet? Ik heb al een familie van 5 gelijk ziek gehad. Allemaal gelijk in die bed. U herinnert mij aan die mensen wat gezegd, die oorlog kan niet 6 weken duren niet, want niemand kon het bekostigen niet. Ik is overtuigd ervan dat ik de enigste dokter is waar de hele dorp in die bed zal zitten en hulle daar houdt totdat ik uitvind wat middelen vergeten. Ik stem natuurlijk samen dat een mens een paar op die been moet houden om ziek is op te passen. Ik kan niet verdragen mensen met rondpronk met hulle gezondheid. Het verklein meer mij en dan word ik briesen. Zoals vriend Dirk-Jan Willems het uitgevonden. Wat? Toch niet ons plaatselijke reus, niet? Die een wat zijn schoonmoeder met zijn één hand bij de huis kan uitsmijten, niet? Kan hij? Ik bedoel, hij kon. Wat er dan met hem gebeurt? Hij is in die bed. Mijn lieve vriend, geachte collega, ik wil u graag een voorstel maken. En wat is het? Een plattelandse dorpje is ver te klein voor u. U hebt een stad nodig voor uw werk. Wel? Waarom wacht u? Weet u van een andere praktijk? Mijne. Ik zal het aan u schenken. En dan, wat zal u doen? Ik? Ik zal mij maar weer hier komen vestigen. En wat meer is, ik zal u een geschenk maken van die geld wat u mij nog schuldt op voor die praktijk. U weet, u is niet zo dwaas als wat die mensen zeggen, u is niet. Glad niet zo dwaas niet, meneer Capiva. Kom ik hier, mijn lieve vriend. Weet u wat dokter Panzergroot voorstelt? Dat hij en ik praktijken omruilen. Die is niet ernstig, niet. Helemaal, dat is een vaste aanbod. Het is voor jou. Natuurlijk heeft u gezegd nee. En waarom zou hij zijn niet? Omdat, wanneer een man jou een blikkorlosie aanbiedt voor een goeie, en jij het niet helemaal van je verstand afneemt, dan zeg jij nee. Verstaan? En wat meer is, die mensen hier zullen niet daarvan horen. En wat heeft dit met hulle te doen? Wie vraagt hulle opinie? Niettemin, alles zal van hulle laat doen. Wacht net een ogenblikje hier. Kom dan met mij. Dames, ik heb wonderlijke nieuws voor jullie. Dokter Kwak gaat ons verlaten en dokter Panzergroot komt terug. Nee, dat kan hij nooit doen, nee. Ons zal het niet toelaten. Nee. Ons zal die banden van die kar afhalen. En wat u betreft, dokter Panzergroot, als dit is waarvoor u gekomen is, kan u definitief meer kamer in mijn hotel krijgen. U kan in die straat slapen. Is dit hoe je je dokter behandelt wat 30 jaar van zijn leven aan hierdie dorp geweerd? Nou, goed. Als jullie dan kwakkerij verkiest, dan zal ik mijn eerlijke bestaan in die stad maken. Kwakkerij? Dokter Kwak is niet een kwak niet. Denk je dat enig iemand wat hemzelf een dokter noemt, die mensen zo zullen sterven dan in griep? Wat hemzelf een dokter noemt. Wat er onzin.
Denk je dat enige dokter, of wat je hem zelf ook al mag noemen, een epidemie kan bevechten? Ja, als hij al zijn ziekere mensen niet beter, kan hij die beste epidemie bevechten wanneer het komt. Neem mijn raad aan, dokter. En moet ik hier in een wetenschappelijke argument in laten. Ons is nou allemaal autoriteiten. Kom, moet niet dat ons in academische gesprekken verdwalen, nie? Waarom kan ons niet allemaal op die beste voet verkeer, nie? Moet niet bekommerd wees, nie? Ik ga niet weg, nie. Oh, ik is zo blij. Ik weet het al niet, dokter. En nou, mevrouw, heeft u een kamer voor dokter Pansiger? Nee, ons is propvol. Als hij een patiënt was, zou ik hem misschien op een of andere manier kort inkrijgen. Dit zou mijn plicht wezen. Dokter Kwak, ons zal ons bezigheid onmiddellijk afhandelen in uw spreekkamer. Ik vertrek vanavond. Ik hoor of hij nou Pansiger nooit. Daar heeft hij het nou, dokter. Ik heb gekomen om mijn eerste paiement te komen ontvangen. En daar heb ik nou mijn praktijk teruggekoopt voor 10 keer die bedrag wat u mij daarvoor betalen. Daar is die eerste paiement. Dank u. Dank u. Binnen een maand neem ik hier voor. Wel, ik moet gaan. Zal u nu liever vanavond hier overblijven, nie? Maar daar is geen kamer voor mij niet. Maar dit kan ik makkelijk regelen. Hallo, mevrouw Brand, alsjeblieft. Mevrouw Brand, u moet proberen om te regelen voor een kamer voor dokter Pansiger. Ja, ik weet. Maar veronderstel dat ik u vertel dat hij niet in de toestand is om vanavond nog een race af te leiden. Veronderstel dat ik u daarvan verwittig dat ik hem 24 uur rust voorgeschreven heb. Dit maakt hem feitelijk een patiënt. En zoals u gezegd, dit zou uw plicht weer. Wel dan natuurlijk, dokter. Daar zal een kamer wezen. Moet ons zijn koers nemen? Ik zal u later laten weten. Ik is nog niet zeker, nee. Dank u. Dokter, u was niet ernstig, niet was u? In alle geval, baie dank, hè. Ik heb werkelijk niet uitgezien om nog 8 uur op die paardeur te brengen. En ik is niet meer zo jong, nee. Vertel mij, dokter, uw houding. Dit is werkelijk interessant, die manier waarop u naar mij kijkt. Alsof u binnen mij kan zien. Ja, dat is interessant. Ik doe dit bijna onbewust. Die ogenblik wanneer ik naar een man kijk, begin ik zijn geval diagnoseren, of het nou wil of niet. Het is zo erg dat ik deze dagen bang is om in een spiegel te kijken. Kijk, dokter. Ik ben nog niet eens de haas op Jani, maar dat is een reden voor mijn vraag. Als u naar mij kijkt, zie je iets? Heeft het iets te doen met die 24 uur rust? Wel, dokter. U weet hoe het is. De mens wil niet altijd graag zijn precies, maar de mens die niet. Maar om helemaal eerlijk met u te weten, moet ik zeggen dat dit zal niet meer lang duren. Wel. Geen werk voor mij niet, voor tenminste 2 jaar. Een heerlijke wereldreis. En dokter Pansiger ook al mijn instrumenten met 4% krijgen. Waarom wil ik niet tevreden? Ik zou denken, ik zo blij zijn van al jullie goede verslagen is. Dokter, Kom nou, wat ga je hier aan? Je kan mij maar vertellen. ach dokter. Ik heb zo gevoeld geraakt aan u. En nou, dokter. Vastige dokter is het. Noem mij Hendrikus. Ik heb mij maar goed genoeg daarvoor. Kom hier. Marie, ik heb nooit gedaan dat mijn vertrek zo uitwerking op jou kon heen. Luister, ik heb zeker nog altijd voor jou die indruk gegeven dat ik die oude jong kereltje ben. En nooit zo trouw niet. Ik heb mij nog nooit bemoeid met die huwelijksvisie, dokter. Hendrikus. Dit weet ik.
Kijk Marieke, jy weet net so goed as ek dat hierdie gesprek op jou gemik is. Maar dokter, Hendrikus, jy het my nog nie eens gevra nie. Dis die maklikste van alles. Ek sou vreeslik graag met jou getroud wil wees. Hoe geval die idee? Nogal baie. Wel, dan moet dit maar seker op die gewone manier beklink. Wat bedoel jy? Nee, o nee. En waarom nie? Ek is bang vir Kim. Net vir Kim? Moenie maak soos ek sê nie. Maak soos ek maak.